Jy speel dit oor en oor in jou kop af, daardie laaste argument wat jy gesê het, wat hulle nie gesê het nie, wat jy anders kon gedoen het. En jy raak dan obsessief oor dit wat verkeerd gegaan het, omdat jou brein jou net probeer beskerm. Dit is besig om te probeer sin maak van iets wat seer gemaak het. En dan soek jou brein na leidrade, foute en al daai rooi vlae wat jy dalk gemis het. Want as jy net dit kan uitfigure, dan kan jy dalk keer dat jy weer so seer gemaak word. Maar hier is die deel wat meeste mense mis. Daardie obsessie gaan nie regtig oor hulle nie. Dit is oor jou. En meer spesifiek, daardie deel van jou wat oorrompel, verward en nie goed genoeg voel nie. Daardie deel wat vasgevang is om die verlede te probeer regmaak sodat jy nou weer kan veilig voel. En dit is presies hoe onverwerkte trauma lyk. Dit hou jou vas in jou kop, besig om iets emosioneel te probeer oplos wat logika alleen nie kan regmaak nie. En dit is hoekom jou obsessie nooit werklik vir jou daardie vrede gee nie, want dit is nie 'n dinkprobleem nie. Dis 'n onbewustelike wond. En wanneer jy met jou onbewuste werk en daardie werklike probleem werk wat onder dit lê, jou selfwaarde, jou gevoel van veiligheid, jou vrees om verwerp te word, en dan kan daardie obsessie stop. Dan kan jou senuweestelsel uiteindelik laat gaan. En as jy vasgevang is in daai overthinking en jy is moeg om aan te hou wonder wat verkeerd gegaan het, kom werk daardeur op die regte manier. My naam is Cornelia, volg my vir meer.